Nou, Parkmore in Johannesburg het een nieuwe restaurantryker geworden met een baie eenvoudige naam, Eatery. En het blijkt baie populair te wees, so ons kitchen vixen Bianca Du Plessis het so'n bietjie daar gaan inloer. Goeiemorgen Bianca, hoe gaan het volgen? Morgen, goed nie jy. Lekker, kan ek klaar nie. So ons gesels volgend oor Eatery, baie eenvoudige naam. Ek dink sommer dadelijk aan soos burgers en steak. Ja nee, dit klink so half asof het dude food moet bedien. Dude food. Ja, maar die kos is ongecompliceerd. Dit is een lekker relaxed plek waar mense heerlijk kan sit en keier en eet, maar het is wel een bietjie meer gesofistikeerd as bijvoorbeeld huiskos. Jy weet, ja. So, dit is nie haute cuisine, dit is een bistro menu en ek dink die eienaars Matt en Shane was eerder daarop ingestel om een lichter weergawe van comfort food te bedien. Oké, okay. Ja. Vertel ons een beetje van die geschiedenis van die plek. Ek hoor dit nogals interessant. Ja, dit is in so'n straatjie net van die hoofstraat van Parkmore af. So dit is een beetje rustiger en wat interessant is die gebouw voorin was een motorwerkswinkel en hulle het elemente daarvan behou. So dit het een beetje van die industrial chic gevoel waar hulle sien in my oud teels afgekap het in die mure, het hulle die Ek kan hier nog sien waar die pleister sit, het vorm so patroontjie en het lyk baie mooi met die moderne tafels en die kandelaar. Ek dink die kandelaar is ook self op 'n poelie, soos wat mens miskien 'n motor se engine sal uitlig. Met so daar's tema gehou. Ja, daar's 'n bietjie van dit is self trendy en modern, maar met so 'n bietjie van 'n industriële element, is baie nice. So 'n lekker atmosfeer om daar te gaan sit en kuier, soos jy sê, ligte kos of. Ja, wel hulle het 'n klein spyskaart wat gereeld verander, so die beste is om op hulle webwerf te gaan kyk. Die dag is dit sien maar so 2-3 voorgeregte, 3 hoofgerechte en 2 nagerechte is goeie waarde vir geld. Soms is bietjie dierder, bietjie meer gecompliceerde, gesofistikeerde kos. Ek het baie lekker voorgereg gehad van beet met ricotta. En my hoofgereg vanmiddag ete was rosti, wat 'n aartappelkoekie is met 'n bietjie salm op en 'n slaaikie. En toe baie regte ou old-fashioned appeltaart met 'n krummelkors en 'n lekker ryk roomsaus daarby. So die kos is lekker. Die enigste ding omtrent Eatery is dis nog nie 'n drinkery nie. Jy moet jou eie wyn vat. Hulle lisensie is nog in die pipeline. Ja. So, jy kan heerlijke wijn saamvat en dit is nogal een goeie ding om te onthou as jy vir aandete gaan, het mag dalk een bietjie van het leerstelling wees as jy. Moet jy ook seker maak, jy kry wijn van jou keuse. Ja, so ja. Dit is perfect. En mense wat baie, ek weet vooral van my vriende in Johannesburg wat goeie wijn het en goeie wijndrinkers is, hou daarvan om daar te gaan eet, dan kan hulle eie wijn saamvat. Fantasties. Nou, ek verstaan die gehalte van die kos is baie goed, so wat ek wil vraag is, hoe gaaf is dit op jou sak? Dit is baie, dit is billik, sou ek sê. Weet jou, voorgerecht is so tussen 30 en 40, hoofgerecht is 60 tot 65 tot 90 en nagereg is hier by die tussen 30 en 40 rond. Dis nou vanmiddag eet is. Aandete kan jy miskien so 10 tot 20 rand bylas. So ek dink, dit is goeie kos, keurig bedien, maar daar is geen foefies nie en dis ja, ek dink so hulle weergawe van ligter comfort food. Ja. En vir wat is 'n geleentheid as jy sê kan 'n mens na die restaurant te gaan? Is dit 'n gesinsrestaurant of 'n meer werk? Weet jy, ek dink dit is net soos 'n vriende wat gaan, ek het baie groepe, weet jy, klomp, weet soos girls lunches of weet besigheidsetes, middag of aandete. En net mense gesien wat lekker gesit en kuier. Dit het 'n baie gemaklike atmosfeer. En weet soos ek sê, die spyskaart verander gereeld, so jy kan altyd iets niets daar probeer. Meng het so'n bietjie op. Ja, meng het so'n bietjie op. So Eatery is 'n lekker plek om te gaan kuier en te eet en gesels. Net soos die naam, het klink lekker eenvoudig en lekker. Nou, as daar een ding is wat jy moet uitlig om te sê, ek sal definitief teruggaan daarvoor, die X-faktor, wat sal dit wees? Die X-faktor, ek dink by Eatery is die X-faktor dat het 'n lekker ambiance, dit is baie gemaklik. Jy weet, die kos is, ek dink, nie so gesofistikeerd en gecompliceerd dat dit party mense sal afsit nie, maar interessant genoeg om mense wat een bietjie meer, wat hoër verwagtinge het, ook tevrede te stel. Natuurlik, en laastens, die espresso koppies uit 5, hoeveel sal jy die restaurant gee? Ons het voorheen al gesê, 2 is goed, weet, ons begin al klaar redelik, so ek sal vir hulle 2 gee tot hulle dranklisensie het. Van net sê. En dan dink ek, jy weet, is na 3 toe gaan. Na 3 toe? Ja, hulle het ook baie onlangs oopgemaak en weet, alle restaurante vat het tydjie om hulle voete te vind, maar ek dink, hulle is baie populair al reeds en hulle doen goed, so dit is alles goeie tekens. Maar jy sal het beslis aanbeveel sonder dranklisensie of nie? Ja, as jy jou eie drankie saamvat, is jy een wil nuttig, definitief. Bianca, ek sê vir jou baie dankie, is altyd lekker om jou te gesels. Dankie. So dit was Eatery, gaan maak gerus 'n draai, jy sal nie teleurgesteld wees nie. Stay with Expresso and SABC3.